Dag sy vriende en baie welkom weer by ons kort lesing van God se finale oproep. Onthou, gisterand het ons die Bybel waar bewys. Ons het bewys dat Jesus ons verlosser is. Ons het bewys dat die profeseë 100% akkuraat vervul was. En ons het ook bewys dat ons God se woord kan glo en dat dit die enigste woord is wat ons kan glo. En dat ons nie na mense moet kyk en op hulle gekonsentreer is nie, maar dat ons sal konsentreer en luister wat God vir ons sê. Vanaand wil ek bietjie vir julle kyk na ander onderwerpe in die Bybel, maar ek wil net hê julle moet onthou, in alles in hierdie reeks, elke lesing, gaan ons net die Bybel gebruik. As dit nie in die Bybel is nie, gaan ons dit nie gebruik nie. So ons gaan net glo wat in God se woord staan en niks anders nie. Maar voor ons aangaan, kom ons sluit net vir ons oor. Vader, baie dankie dat ons weer vandag by mekaar kan wees. En ons loof en prys die Here. En hier waar ons vanaand die tweede deel van die lesing begin, en waar ons ook vanaand gaan wys wie die oorsaak van alles op hierdie aarde is, wil ek bid en vra dat U met ons sal wees, en ons sal lei asseblief, en dat die woorde van U sal wees, en nie my woorde sal wees nie. Vra dit in Jesus naam, amen. Baie min mense weet dat daar 'n groot stryd is in hierdie aarde, op hierdie aarde. Maar daar is 'n groot stryd. Ons het 'n verlosser aan die een kant, en dan het ons aan die ander kant iemand wat die verlosser wil wees. So die groot stryd is tussen goed en kwaad. Maar voor ons begin wil ek vanaand vir julle iets speel om dat te luister. Maar voor ek dit speel wil ek net vir julle sê, die stem gaan baie mense van julle dalk herken. Dis nie die persoon se opinie nie. Dis 'n opname wat ek gekry het op 'n WhatsApp, waar die gehalte baie swak was, en ek het net vir hierdie persoon gevra om dit asseblief my op te neem, dat ons dit kan hoor. So luister asseblief hierna, en hou dit in julle gedagtes, soos ons aangaan in die lesing, dat julle kan sien wie die oorsaak van al hierdie misverstande is. As ek 'n Christen was, sou ek die duiwel volg, en nie die God wat in die Bybel beskryf word nie. Hoekom? Want in die hele Bybel het die duiwel nog nooit iemand doodgemaak nie, nie een keer nie. Hy versoek, hy lieg en hy beskuldig, ja, maar doodmaak nooit nie. Maar die God van hierdie boek, die Bybel, het die hele wêreld oorstroom. Hy het die inwoners van Sodom en Gomorra lewend verbrand. Hy het al die eersgeborenes van Egipte doodgemaak, insluitend slapende kinders. Hy het sy mense beveel om vroue en kinders, bejaardes, babas en selfs diere dood te maak. Hy het die aarde oopgemaak om die gesinne te verslind. Hy het 'n vrou in 'n soutpilaar verander omdat sy teruggekyk het. Hy het beere gestuur om 42 kinders te verskeur, omdat hulle 'n kaalkop ou profeet gespot het. Hy het nasies in sy geheel uitgewis in die naam van sy geregtigheid. Hy het sy mense beveel om geen lewendes oor te laat nie. Hy straf, hy slaan, hy vernietig, en tog is dit die duiwel wat geblameer moet word. Het julle geluister, vriende? Wat sê julle daarvan? Wat glo julle? Glo julle wat ons nou net geluister het? Dat al die oorsaak eintlik die Here is en niemand anders nie. Wat glo die wêreld vandag? As ons kyk na wat die wêreld glo, dan gaan daar definitief nie iemand wees wat so 'n boodskap uitstuur as hulle dit nie glo nie. So wat glo die wêreld vandag? Ons het ons vorige lesing gesien, soos ek nou gesê het, dat Jesus ons verlosser was. Hy was die lam wat op die regte tyd geslag was, vir ons en vir elkeen se sondes. Selfs vir daai professors wat ons in die begin na gekyk het, wat sulke aanmanings gemaak het in die Bybel en teenoor Jesus. Jesus het kom sterf vir ons, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan raak nie. So waar kom sonde vandaan? Wie is die oorsaak van al hierdie sonde? Het julle geweet van 'n oorlog in die hemel? En dis waar die misleiding inkom. Baie min mense weet dat daar oorlog in die hemel was. Ek kan nie vir julle die presiese tydperk sê nie. Ek weet nie presies wanneer dit gebeur het nie, maar daar was 'n oorlog in die hemel gewees. Ons lees daarvan in Openbaring 12 vers 7. En daar het 'n oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer. So daar in die hemel was 'n oorlog gewees. Lang voor die aarde bestaan het,
Openbaring 12 vers 8 sê, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. So, het hulle gewen in die hemel? Nee. Selfs hulle plek in die hemel is nie meer te vind vandag nie. Hulle is uitgewerp. Openbaring 12 sê, vers 9 sê, en die groot draak is neergewerp. Die ou slang wat genoem word die duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hoor mooi, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerk op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. As die Bybel sê, hy gaan die hele wêreld verlei, verstaan julle nou waarom Jesus in Matteus 24 gesê het, dat julle moet pas op vir misleiding. Ons leef in daai tyd, waarin ons moet pas op vir misleiding. En ons leef nou daaraan. En as ek na daai stemboodskap luister van daai persoon, dan besef ons is nou in die tyd van misleiding. Nou my kernvraag vanaand is, hoe kon sonde in die volmaakte heelal ontstaan het? Hoe is dit moontlik? Hoe kon dit gebeur het? Wat was die oorsaak daarvan? In Esegiel 28 vers 13 kan ons lees, jy was in Eden, die tuin van God. Allerhande edelgesteentes was jou bedekking. So Satan was bedek met al die edelstene van hierdie aarde, was hy bedek geweest. Wat 'n pragt. As jy kyk na 'n diamant en al die ander mooi edelstene, en dis hoe die Bybel hom beskryf, hy was pragtig. Op die dag toe jy geskape was hulle vir jou berei. So God het tyd gespandeer om vir Lucifer te skape. Pragtige mens. In Esegiel 28 vers 14 sê, jy was 'n gerub met uitgespreide vlerke wat beskit. En ek het jou gestel op 'n heilige berg. 'n God was jy. Jy het gewandel tussen vurige gesteentes. So hy was perfek en 'n baie hoë posisie en in die teenwoordigheid van God. Is dit nie ons begeerte vandag om God se teenwoordigheid gehad te wees nie? Satan het daai voorreg gehad. Pragtig, slim, wys, die perfekte persoon in God se teenwoordigheid. Wat kon verkeerd gegaan het? Esegiel verduidelik bietjie vir ons vir 28 vers 15. Wie jy was volkome in jou weë van die dag af dat jy geskaap het, totdat daar ongeregtigheid in jou plaasgevind het. Nou hoe kan daar ongeregtigheid in die hemel plaasgevind het? Dink vir jouself, wat kon fout gegaan het? So dit wat ons nou lees, is nie wat die mense sê van Satan nie. Hy was 'n geskape wese, perfek. Hy was nie geskape as 'n duiwel nie. Hy was nie geskape met 2 horingkies en 'n stert nie. Nee, hy was volmaak. Hy is 'n baie werklike wese. Ons kan hom wel nie sien vandag nie, maar dis 'n wese wat bestaan vandag. Wat is God se liefde, sy karakter? En ek dink wanneer ons God se karakter verstaan, en ons begin kyk na die karakter van Lucifer, gaan ons verstaan wat daar gebeur het. Die Bybel sê vir ons in 1 Johannes 4 vers 8, dat God liefde is. Wat is liefde? God is liefde. Liefde word nie onder dwang afgedwing nie. Ek kon nooit my vrou forceer om met my te trou nie. Nie een van julle kan julle eggenote forceer om vir julle trou nie, lief te wees nie. Ons kan hulle nie forceer om met my te trou nie. En dis waarom baie keer in huwelike dinge verkeerd loop, van die liefde vervlou. Hoekom? Is dit onder dwang? Was dit onder dwang in die begin gewees? Wat het gebeur? So, Satan was in 'n perfekte omgewing gewees, maar daar het ongeregtigheid in sy hart begin. Kom ons kyk na daai ongeregtigheid. Esegiel 28:17 sê, hoogmoedig het jou hart geword, oor jou skoonheid, jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Sy was mooi en hy was wys, maar sonde begin nie net sommer vir niks nie. Dit kom stap vir stap met 'n gedagte. 'n Gedagte teen iemand. 'n Gedagte vir 'n ander vrou. Dit begin met gedagtes. Dit begin met selfverwondering. Wanneer jy in die spieël staan en begin sien, mooi is jouself. En jy begin jouself verwonder. Wanneer jy trots raak. Trots op jouself raak. Hoogmoedig raak. Selfverheffing. Dis wanneer jy in rebellie teen God gaan.
En dis wat met Satan gebeur het. En wat was die oorsaak daarvan? Hy het uit die hemel uitgeval. Sy plek was daar nie meer gewees nie. Hy is uitgegooi. Dis 'n groot waarskuwing vir ons vandag. Dat hoogmoed nie in God se teenwoordigheid kan staan nie. Hoeveel hoogmoedige mense is daar nie vandag in die wêreld? Kyk maar om julle rond. Dis die een op die ander ene. Hoogmoed speel 'n groot rol vandag in die samelewing. So hierdie is vir ons 'n baie groot waarskuwing. Jesaja 14:13 sê, en jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel, my troon verhef oor die sterre van God, en sit op die berg van samekoms, in die uithoeke van die noorde. So wat sê Satan? Wat het daai trots in sy hart veroorsaak? Dat hy wil uitklim bo al die sterre. Hy wil hom begin gelykstel aan God. Hy wil gaan gelyk sit met God. Dit sê vir ons in Jesaja 14 vers 14. Ek wil klim na die hoogstes van die wolke, my gelykstel met die Allerhoogste. Hoor 'n bietjie mooi wat hy wil doen. Ek wil opklim. Ek wil my troon verhoog. Ek wil gaan sit. Ek wil opstaan. Ek wil opgaan. Ek wil wees soos God. Die kern van meeste sonde vandag. Ek in plaas van God. Dink maar 'n bietjie in ons gesprekke in die lewe vandag. Hoeveel keer kom die woord in 'n gesprek of in 'n gebed voor van ek? Ons sien nie meer die Here nie. Ons vervang nou dit met die woordjie ek in ons eie lewens. Wat was Satan se plan geweest? Hoekom het hy dit gedoen? Satan wou God se karakter bevraagteken. Wat wou hy bevraagteken? Die liefde van die Here. God se hele karakter is net liefde. En as Satan dit kan kry, dat hy die mense kan kry om te twyfel aan die liefde van die Here. Dit is wanneer hy ons boodskappe kry soos wat ons nou geluister het. Dat mense twyfel aan die God van die Bybel. Wat is Satan se karakter? Ons gaan daarby kom nou. So hy bevraagteken God se karakter. En dan bevraagteken hy ook God se wet. Wat is God se wet? As jy die 10 gebooie gaan kyk, is dit eintlik 'n liefdesbrief. Dis 'n gebod van liefde. Dis 'n gebod van liefde. En hy bevraagteken. Dan beweer hy dat God nie regverdig is nie. Wat het daai stem vir ons in die begin gesê? Dis nie 'n regverdige God wat mense doodmaak nie. Hy beweer, met ander woorde, hy beweer God is nie liefdevol nie. Want 'n liefdevolle mens maak nie ander mens dood nie. Nou my vraag vandag is, waarom het God hom nie dadelik doodgemaak nie? Hoekom het hom nie dadelik vernietig nie? Is dit nie wat ek dalk sou gedoen het nie? As ek God was? So oor die volk gekyk het, oor die engele gekyk het, my oog geknip het, almal het gevries, Satan uitgesorteer het, my oog geknip, en terwyl oog toe was, almal se gedagtes te herskrywe, geheue weg te vat, en hulle onthou nooit weer vir Satan. Dis nie wat julle sou gedoen het nie. Dink 'n bietjie daaraan. As ons nou vandag iemand kry wat stories begin verkondig oor die president, liderlike stories, en hy kom net, gryp hom, gooi hom in die tronk, en oordeel hom, sluit hom toe, of heel moontlik hang hom op, vernietig hom. Wat sou ons as mens gesê het? Sou ons nie gewonder het, was daai beweringe dalk waar nie? Ek is seker ons sou gewonder het, was die stories nie waar wat hulle gesê het van die president nie? Maar nou is al die bewyse weggevat. Selfs vandag in ons regstelsel kan ons nie net mense aankla en hulle vonnis nie. Daar moet 'n ondersoek wees en die bewyse moet daar wees. En dis presies wat God gedoen het. Hy het die wêreld laat gaan, dat die hele saak kon uitspeel. Dat ons almal op die einde van die dag kan sien wie die skuldige een is en wie die onskuldige persoon is. So liefde is 'n vrye keuse, nie onder dwang nie. Jy kan nie iemand lief hê
as jy nie daardie persoon vertrou nie. So met ander woorde, God wil nie net hê ons moet vir hom lief wees nie. God wil hê ons moet hom vertrou. God wil hê ons moet hom vertrou in alles wat hy doen, selfs in ons omstandighede vandag. En sê die Bybel dat God se weë die beste is. En as ons 'n keuse gemaak het vir God, kan ek en jy seker wees as ons na sy stem in die Heilige Gees luister. Die paaie waar ons gaan, kan uitdagend wees, maar dit sal die beste paaie wees. En ons moet kan sien dat sy keuse regverdig was. Baie keer in vandag se howe, dan stem ons nie saam met die uitsprake nie. Maar op die einde van die einde van die wêreld, wanneer God uitspraak gee, sal ons met hom saamstem. En dat die geluk en sekuriteit na hierdie heelal gebring het. Oor God bring geluk terug en sekuriteit. En dat geen bose ooit weer teenwoordig sal wees nie. Elke vraag moet dus beantwoord word. Anderwoorde, eendag kan ek dalk vra, waar is my skoonma? Of sy kan vra, waar is my skoonseun? So daar gaan geen vraag onbeantwoord wees nie. Ongelukkig kon Lucifer nie in die hemel bly nie. Openbaring 12 sê vir ons, en die groot draak is neergewerk, die ou slang wat genoem word, duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hoor wie, ek het dit nou gesê, wat die hele wêreld verlei. Ons moet baie seker maak, in alles wat ons hoor, sien, moet ons gaan koppel aan die Bybel. As dit nie te doen het met saligheid nie, en met ons verlossing nie, stap weg daarvan, maak seker dat ons nie verlei word nie. Nou wat het al hierdie dinge wat in die hemel gebeur het, met ons op hierdie aarde te doen? Wat het dit met ons te doen? As ons gaan lees in die begin, was die skepping perfek. Perfek. Die Here het na elke dag teruggestaan en gesê, dis perfek. God het vir Adam en Eva 'n vrye keuse gegee. Net soos elkeen van ons wat hier sit vandag 'n vrye keuse het. Die keuse is om na God te luister, of die keuse is om na Lucifer te luister. Want onthou net een ding, daar's net twee stemme. Daar's 'n stem van goed en daar's 'n stem van kwaad. Onthou die derde van die engele wat saam met Lucifer uitgegooi is, sy stem sal identies wees soos Lucifer. Daar's twee stemme. En ek en jy moet daagliks self besluit watter stem gaan ons volg. Of die goeie stem, of die slegte stem. Wat sê God vir Adam en Eva? Moenie van daai boom eet nie. As jy van daai boom eet, gaan jy sekerlik sterf. Was daar ander bome van om te eet? Ek is seker daar was. Die Bybel sê dit vir ons. Maar een spesifieke boom sê God, moenie dit eet nie. En as jy eet, gaan jy sekerlik die dag sterf. Wat gebeur? Satan sê, nee man, julle sal gewis nie sterf. En weet julle dat die hele wêreld vandag dit glo? Die hele wêreld glo vandag dat ons nie sterf nie. Wat glo die wêreld? Ek maak my oë toe as ek doodgaan, soos 'n oogwink, en dan maak ek my oë oop, en waar is ek dan? Ek leef weer. Dis wat die wêreld glo. So daai eerste leen in die Bybel, het baie mense vandag nog agter hulle kop en hulle glo dit. Adam en Eva glo dit ook. Eva eet. Adam vat ook en hy eet. So hy volg haar. En daar is Adam en Eva in rebellie. In rebellie teen God. En waar staan ons vandag? In 'n rebellie teen God. Satan ons uit die hemel uitgewerp as gevolg van sy rebellie. En wat het God gesê? Adam en Eva moet sterf. Is nie wat hy gesê het nie? Gesê hulle gaan sekerlik die dag sterf. Het hulle gesterf? En dis nou hier, as die mense nie hierdie goue draad in die Bybel kry nie, en om deur volg, verstaan hulle nie die verlossingsplan van die Here. In Genesis 3 vers 21 sê, en die Here God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak, en hulle het dit aangetrek. So hier sê die Here self, het vel gevat, en klere gemaak vir Adam en Eva. Waar kom daai vel vandaan?
Sien, dis die koneksie. Dis wat ons in die eerste aand se lesing gelees het. Hier 'n bietjie, daar 'n bietjie. Gebod op gebod, woord op woord. Wanneer jy nie daai verstaan nie, sal jy nooit verstaan waar die oorsaak kom van al hierdie ongeluk op die aarde. Die verwoesting, die pyn, die hartseer, die dood nie. Ons moet dit verstaan. Wat doen Jesus? Hy kom doen daai offer aan die kruis vir Adam en Eva. Hy sterf. Eva moes 'n lammetjie gevat het. En Eva moes daai lammetjie geslag het. Nie Adam vir Eva nie. Ons kan gelees in die offerstelsel. Die een wat Sondag slag sy eie bokkie, sy eie lammetjie. So Eva het haar eie lammetjie geslag. En God het daai vel gevat om vir haar klere te maak. Maar hier kom Jesus en hy sterf aan die kruis. Aan daai kruis sterf hy vir Adam en Eva se sonde, vir myne, vir daai professors in die eerste aand, vir julle. Die Bybel sê, almal het gesondig. So hy het vir almal gesterf. Niemand is uitgesluit nie. Hoeveel mense weet dit? Hoeveel mense weet dit? Hoeveel mense weet van die oorlog in die hemel? Hoeveel mense weet dat Jesus gekom het om daai oorlog eintlik vir ons te ontlont, tensy ons bereid is om aan te gaan? Daai persoon wat vir ons daai boodskap gestuur het, weet sy dit? Nee, sy weet dit glad nie. Omdat mense nie meer vandag die skrif ondersoek nie. As ek nie die Here ontmoet het in my lewe nie, en ek het na daai boodskap geluister, en dit wat ek in die Bybel gelees het, sou my oortuig het, dat sy reg is. Ons moet definitief kyk wat in die Bybel staan, en ons moet glo wat daar staan. In Kolossense 2 vers 17 sê Paulus, Jesus aan die kruis wat daar gesterf het, was 'n skaduwee van die toekomstige dinge. So die lammetjies wat geslag was, die dag toe Eva die vergifnis vra, en Jesus maak vir haar klere, was dit net 'n skaduwee vir dit wat sou gebeur het. Die skaduwee het in vervulling gekom met Jesus aan die kruis. Was dit nie 'n arrogante stelling van Lucifer nie? God is onregverdig. Hoe kan 'n onregverdige God sy eie lewe kom gee vir my wat skuldig is? Satan sê God is nie liefde nie. Nou daar's geen vallei, geen kloof, te ver, te wyd, te diep, wat Jesus nie sal deurgaan om jou te red nie. Dis ook nie te ver vir hom om jou te bereik nie. Daar's geen plek waar jy kan dwaal. Daar's geen plek waar God se liefde jou nie kan bereik nie. Daar's geen plek so ver van wat jy van hom af kan weghardloop, dat hy jou nie kan inhaal nie. Satan is 'n leienaar. Hy laat jou waardeloos voel. Is dit nie wat ons, die gevoel wat jy kry as ons na daai boodskap luister nie? Jy voel waardeloos. Ons is op hierdie aarde en ons het verkeerd gekies. Wat is ek werd? Maar kyk na die spykers in sy hande aan die kruis. Kyk na die doringkroon op sy kop. Jesus het vir jou al die pad na die kruis gestap. Al die pad het hy daai kruis gedra vir jou, vir my. Hy het in die graf gegaan sonder sonde. Nie sy sonde nie, hy was sondeloos. Hy het in daai graf gegaan vir my en vir julle. Weet julle, toe ek tot bekering gekom het, het ek na 'n fliek gekyk van The Passion of Christ. En ek het elke keer so woedend geword. Dit's 'n lang fliek. En ek het hom 4 keer gekyk. En ek het so woedend geword vir wat hulle doen aan die Here. Onthou, dis nadat ek tot bekering gekom het, dat ek besef het, dit is my verlosser. Miskien as ek daai video of daai stemboodskap gehoor het voor daai tyd, sou ek my verlustig het soos die manne wat Jesus gekruisig het. Maar die dag toe ek besef, Freddy, dis vir jou sonde, 2000 jaar later, wat hy gekruisig is, het my opinie verander. So daai vrou wat hy boodskap uitstuur, daai ontmoeting kan kry, en te kan besef,
Dis nie Jesus nie. Hy het in die plek van ons kom staan. Hy het in ons plek gesterf. Maar, ons moet in hom glo. Dit was die omkeer in my lewe. En selfs op die Sabbatsdag het hy in die stilte van die graf gelê. Hy kon dadelik opstaan. Hy het nie nodig om deur al hierdie dinge te gaan nie. Maar vir Jesus om deur al hierdie dinge te gaan, het vir my later dele in die Bybel oopgemaak, wat vandag vir mense moeilik is om te verstaan. En eers op die eerste dag van die week, het Jesus opgestaan. Jesus het aan die kruis oor Satan getriomfeer. Hy het aan die kruis gesterf vir ons sondes. Daar het Jesus sy ewige liefde geopenbaar vir die hele heelal om dit raak te sien. Het ons dit al vandag raak gesien? Jesus het die verlossingsprys aan die kruis betaal. Dis wat hy gedoen het. Hy het opgestaan. Hy lewe vandag. So wees verantwoordelik vir dit wat julle op die skerm nou sien. Vir dood, vir moord, vir hongersnood. Ons gaan baie in Afrika op. Daar's niks leliker om te sien as jy by 'n plekkie kom en kindertjies is uitgehonger nie. Wie is verantwoordelik daarvoor? Wat dink die wêreld? God straf ons. God straf ons. Dis wat hy stemboodskap is nie. God word geblameer. Maar ons het elkeen 'n vrye keuse vandag om self die studies te gaan doen en om te kyk, is dit waar? Is dit nie waar nie? Wat laat sonde aan ons doen? Wat doen ons as ons gesondig het? Wat het Adam en Eva gedoen? Hulle het 'n skuldgevoel gehad. Hulle was skaam. Hoe skaam is ons as ons sonde doen? Hulle het weggekruip. Hulle was beangs. Ek het eendag met 'n prostituut gepraat. Toe sê sy vir my, weet jy, dis nie so moeilik om hierdie werk te doen nie. Glad nie. Dit was net die eerste paar kere moeilik. Nou is dit vandag gewerk. Nou dis wat sonde is. As ons so vervalle raak in sonde, dan is dit 'n gewoonte. Dan word ons nie meer bang nie. Ons is nie meer skaam nie. Ons kruip nie weg nie. Ons is nie beangs nie. Dis wat sonde reg kry. Adam en Eva was gevul met skuldgevoelens. Hulle het weggekruip. Ek en jy wil dit nie doen nie. Kom ons neem die hand van die Here vandag aan. Kom ons bely ons sondes voor hom. Dat daai sondes vir ons afgewas kan word. Die prys is betaal. Kom ons stap weg. Die mense toestand vandag is angstig. Leef in vrees. Daar's lyding oralste. As jy na daai foto kyk, oralste is daar lyding. Daar's verdriet, armoede en dan die dood. Jy hoor daagliks van mense, bid vir so en so, het gisterand 'n familielid verloor. Maar Jesus het aan die kruis kom sterf. Vir elke een van ons. Hy het elke een van ons lief. Nie soos wat daai ander 'n boodskap gesê het nie. God is lief vir ons. Maar ons moet nie glo wat die wêreld glo nie. Johannes 3 vers 16 het 'n voorwaarde. Elkeen moet aan hom glo. So hy het nie net gesterf vir die wêreld en finies en klaar nie. Nee, die voorwaarde is hulle wat in hom glo, nie verlore raak nie. Sien, dis hoekom ek die oogtoets met julle gedoen het. Ons moet lees en verstaan wat daar staan. Die Bybel sê vir ons, in Johannes 8 vers 44, Julle het die duiwel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af. En staan nie. Kom ons sê mensemoordenaar van die begin af. So wie die eerste moord gepleeg? Was dit Jesus? Of was dit te doen deur Satan, deur Kain? Omdat Satan Kain na die verkeerde stem geluister het. So hy is die mensemoordenaar, nie Jesus nie.
Verder sê dat ek staan nie in die waarheid nie, omdat dit daarom nog geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. Hy het 'n leuen verkondig in die paradys. Hy is die vader van leuns. Mense besef dit nie. Hulle besef nie dat daar 'n groot stryd is nie. Hulle besef dit nie. Hulle is nie meer gegrond op die woord nie. Min mense lees vandag meer die Bybel. Het is makliker om 'n YouTube aan te sit en na 'n ding te luister. Het een van julle al ooit met julle Bybel gesit en seker gemaak dit wat gesê word is die waarheid? Doen dit 'n bietjie. Doen dit 'n bietjie. Kyk of die mense die waarheid praat. Want, kyk wat sê Openbaring 12 vers 9. Hy sê dat hy Satan die hele wêreld sal verlei. As ek na die boodskap kyk van wat ek vir julle gespeel het, die stemboodskap, dan besef ek, daar's misleiding. Daar's misleiding. Hoekom? Einde van tyd is hier. Lucifer, Satan, die draak, weet waar gaan hy. En hy wil elkeen van ons met hom hê. Petrus sê vir ons in 1 Petrus 5 vers 8, hy loop soos 'n brullende leeu om te kon verslind. Hy wil doodmaak, hy wil verslind. Hy wil gerugte versprei wat nie in die Bybel is nie. En omdat ons nie Bybelstudente meer is nie, gaan ons dit nie besef nie. En ons gaan saam met die wêreld agter hom aanhardloop. Vandag staan ons by 'n keuse. Jesus die lam van God wat gesterf het aan die kruis vir ons, of die vader van die moordenaar, of die vader van leuns. Dis elkeen se keuse. En dis maklik as ons besef dat God die skepper God is en Satan net 'n skepsel. Dan is die keuse maklik. Maar as ons nie die ware verhaal ken van hoe Satan ontstaan het nie, dat ons weet hy's geskape nie, kan die keuse moeilik wees. So dis waar ons vandaan staan, om 'n keuse te maak. Daar is 'n groot stryd op die aarde. Ons is nie deel van die stryd. Nee, Jesus het aan die kruis klaar gesterf. Ek hoef nie deel te wees. Maar as ek my ore uitleen, en ek luister vir die draak, die ou Satan, die leenaar, die moordenaar, dan kies ek kant. Wat het ons nou gesê? Dan rebelleer ek. Dan's ek in 'n rebellie teen God. Dan raak ek deel van die oorlog. Dan stuur ek boodskappe uit soos daai om mense te mislei. Hoeveel mense het al daai boodskap geluister? En gedink soos baie mense, wel, ek lees ook nie dat Satan iemand doodgemaak het nie. Ek lees dit nie. Die boodskap is waar. Maar wanneer jy gaan kyk het, soos ek nou gaan kyk het, wat ek nou vir julle verduidelik het, wat die oorsprong was. Die oorsprong het in die hemel begin. As jy vir mense vra, dan sê hulle vir jou nee, in die paradys. Nee. Dit het in die hemel begin. So sonde het daar begin. Dit het hier by ons geval. Eva het geluister. Ons luister. Ons is vasgevang. Ons is nie deel van daai stryd nie. Ons hoef nie deel te wees nie. Eksodus 14 vers 14 sê die Here vir die volk, sit, ek veg vir jou. So vandag sê die volk vir ek en vir julle, Freddy sit, ek veg vir julle. Wees my gehoorsaam. Glo in my. Ek hoop dit maak vir julle sin. Maak 'n keuse. Kom ons sluit af. Vader, dankie vir die woord, vir die leiding in die woord. Dankie Here dat U vir ons gewaarsku het. Dis nie 'n storieboek wat ons lees en van die begin en afsluit met die laaste bladsy nie. Dis 'n boek wat ons moet vat, Here, ons moet hom studeer, vers op vers. Hier 'n bietjie, daar 'n bietjie, Here. Mag dit die kap van die bou te kom. Mag dit wat ons gesê het vanaand, Here, insink by mense, laat hulle weet en besef dat U nie die vark in die verhaal is nie. Want U 'n liefdevolle God is, wat elkeen van ons liefhet. Vergewe ons, Here, vergewe hulle wat verkeerd dink. Vra dit in Jesus naam, amen.